al saam vanaf vers 4 en ons gedeelte gaan eindelijk in Romeine 12 daar vers 9. Kom ons lees saam uit Romeine 12. Voordat ons saam lees, kom ons bid. Heere, wat een wonderlijke voorreg om vanmorgen saam te kan wees rondom die woord, die onfeilbare, geïnspireerde woord van God, wat u gesig het deur die Heilige Gees. Soveel mensen, deur soveel eeuwen, uit soveel culturen, uit soveel achtergronden, van soveel beroepen, skry een en diezelfde waarheid. Geen rekenaar, sê hulle, kan het vandaag saamstel nie. Daar is nie een rekenaar groot genoeg om het te doen nie. En u weerspreek u self nie, want u is God die Almachtige, wat u self openbaar deur die Seun Jesus Christus ons Heer. Seën ons saam as ons die woord lees, as ons gedagtes daar oor wissel, en dat u alleen verheerlik sal word in Jesus' naam. Amen. Hoekom ek toe hoofstuk 12 vanaf vers 4 lees, is dat ek net vir u graag iets wil verduidelik, voordat ons na vers 9 toe gaan, wat die gedeelte wat ons met u gaan behandel. Want ons is in een lichaam baie lede. Baie lede het, en want net soos, want soos in een lichaam baie lede het, en die lede nie allemaal diezelfde werking het nie, so is ons allemaal saam een lichaam in Christus, en elkeen afsonderlijke lede van mekaar. Hier is so eenvoudige beginsel, en toch verstaan mense dit so verkeerd. Hier is een lichaam, sê Paulus, hy sê, en hierdie lichaam het verskillende lede, ek het een duim, ek het een voorvinger, ek het een elleboog, ek het een oor, ek het een nees, ek het oor, ek het een mond, ek het een tong, ek het voete, ek het tone, ek het enkels, ek het knee, ek het heupe, en dis een lichaam, maar verskillende lede. Hy sê, soos hierdie lichaam, een lichaam is, met verskillende lede, so is die lichaam van Christus. Wat sê dit vir ons? Dit beteken, dat die lichaam van Christus, as ons praat van die lichaam van Christus, verskoon praat ons van elke weergebore kind van die Here. Iemand wat tot bekering gekom het en in die lichaam van Christus ingebore is. Want ons is ons nie van nature in die lichaam van Christus nie. Bybel sê ons moet in hom ingeënt word. So ons moet deel word van die lichaam van Christus, wanneer ons tot bekering kom en weergebore is, dan word vir ons nou een lid in die lichaam van Christus. Dan word ek, as ek weergebore word, word ek een lid, ek word miskien duimpie. En u is weergebore op die dag wat u weergebore is en u word pinkie. En iemand anders word weergebore en hy word tong. En iemand anders word weergebore en hy word oor. En so vorm ons die lichaam van Christus. En eintlik wat Paulus sê hier in Korintiërs en ander plekke, ons is een lichaam met verskillende lede, met verskillende funksies. En die lichaam van Christus is nie net even na Eser gemeente nie. Die lichaam van Christus is oor die wereld die en allemaal wat weergebore is. So jy sal, en even na Eser gemeente sal jy bijvoorbeeld iemand kry, wat een tong is, en iemand wat een duim is, en iemand wat een pinkie is, maar ons gaan nie allemaal in hierdie gemeente duime wees, pinkies wees of tonge wees. En as ons nie een lichaam nie. As ons nie duime hier was vanmorgen, wat is dit? Dit is nie een lichaam nie. So oor die wereld heen, en al die verskillende denominaties wat die evangelie verkondig, waar mense weergebore is, is hier vanmorgen miskien 3 duime, 4 pinkies, 5 tonge, 6 ore, maar in een ander gemeente waar mense ook weergebore is, daar is ook paar pinkies, daar is ook een paar duime, daar is ook een paar ore, daar is ook een paar tonge, daar is ook een paar oor. En hierdie lichaam van Christus oor die wereld heen, een mystieke geestelike lichaam, doen die werk van die Here, functioneer sal. Daarom kom ek, in een vreemde dorp, en daar is iemand werkelijk weergebore, ek ken hom ook een naam nie, en ewerskielik vind ek in my hand lang. Want ons is saam in die lichaam van Christus. En dit is wat Paulus nou sê.
so wat baie mense maak is, hulle beklemtoon een van hierdie funksies van die lichaam, en hulle sê ons allemaal in die gemeente moet daar een funksie hê, maar dit kan nie waar wees nie. Dit is verkeerde interpretatie van die Bijbel. Ons is een lichaam met verskillende lede, met verskillende funksies. Ons kan nie allemaal doen in een gemeente, of oor die wereld heen, om allemaal een funksie te hê nie. Nou gaan ons verder, nou gaan jy dit verder verstaan, wat sê vir ons nou hier in hoofstuk 12? Hy sê vers 5, so is ons allemaal saam een lichaam in Christus, en elkeen afsonderlijke lede van mekaar, ons is afsonderlik, en ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat ons gegee is, want omdat ons verskillende lede is, het ons een verskillende funksie, en daarom het ons een ander genade nodig, en een genadegawe nodig, om die funksie te verrig. Staan nie. So, die probleem wat baie mense vandag het is, die een sê, hoorie, ons moet tale praat. Nou, my opinie van tale is net die anders as ander mense. Ek glo, hulle dialekte gepraat. Ek was Grieks sprekend gewees en hier is iemand met Hebreeus en die Here gee my die gawe, soos op Pinksterdag, en ek praat met hulle en hier kan die Hebreeuse persoon my hoor, of ek praat Grieks en ek kan dit nie communikeer nie, en hier is iemand wat dit uitle en hy kan die Grieks en Hebreeuse vir iemand uitle. Daarom sê die einde van hoofstuk 2 van Handelinge, hoe hoor ons hulle allemaal in ons eie taal spreek, Meders, Paters, Elamiete, Mesopotamiërs en so meer, mense met die verskillende dialekte. Maar as ek nou allemaal forceer om te sê, jylle moet tale praat, dan bestaan die hele lichaam van Christus net uit die taal uit, uit die tong uit. En dan is dat fout, dan jy ergens die Bybel verkeerd geïnterpreteer. Verstaan nie? Vir elke lid is daar een genade wat God omgee toe jy weergebore is, en een genade gave, een gave om die funksie van die duimpie te verrig, en die pinkie te verrig, die oor te verrig, die tong te verrig, die oog te verrig. Jy het een genade gave vir dit nodig. Anders is dit uit jou eie kracht, en dis wat God nie wil hê ons moet hê nie. Ons moet uit sy genade lewe. En vers 6, en ons besit genade gaves wat verskil. Nou hier staan het so duidelik, dit verskil. Nou sê ons nie, dit moet nie verskil nie, ons moet allemaal die selle hee. Weet, hier sola school kind kan het verstaan. Hy sê, wat verskil volgens die genade wat ons gegee is? Is het profesie? Nou die maat van geloof. Of bediening in die werk van bediening? Nou, ek gaan vir u sê, profesie is hoofsaaklik in die Bybel, prediking. Net prediking. Baie van ons ding dit is, ek voorspel vooruit vir mense wat gebeur. So ons het nou al kursusse waar ons mense by mekaar kry, ons leer ons mense om te profeteer. En toe vraag ons vir iemand daar so, maar wat gebeur nou? Hy sê, jy moet net daar sit en dan as jy dink daar sal iets by jou opkom, dan profeteer jy dit. Toe sê iemand, afvraag iemand anders om nou as het verkeerd is, hy sê, is niks nie, jy moet net oefen, het sal kom. Ek sê, nee, maar dit kan nie wees nie. As jy gawe van profeseer, dan gee God die gawe, en dan spreek hier die profesie, en dan sal dit gebeur. Ek kan nie oefen nie. In die Bybelse tyd, as jy geprofeteer het, en nie uitgekom nie, het jy moet klippe dood te gooi. Verstaan nie? Hier is een eenvoudige riglijn wat Paulus ons sê, dat ons hier die waarheid verstaan, jy moet die lichaam verstaan, die lichaam van Christus is soos een lichaam, soos een menselike lichaam, en hier elke lid het een funksie, hoe hy verrig, dis hoe kom die oomblik, as jy die lid verloor, dan kom jy achter, wat het jy verloor? Jy het die funksie van die lid verloor. Nou gaan hy verder om vir ons te sê, na profesie, na die maat van geloof, bediening is letterlik die Griekse woord, diakonos, is diaken, is die werk van die diaken, dis die Griekse betekenis van die woord, is Handelinge 6. Hy sê, dis wat hier die werk is, hy sê sommige het een bediening, is die bediening van die diaken, is om mense prakties te help, party het die genadegawe, in die werk van die bediening, in wie leer in die lering, of wie vermaal in die vermaling, wie uitdeel in oprechtheid, wie voorganger is met ywer, die Griekse woord is boiling,
Jy weet, daar is baie van ons voorgangers, ons het nie ywer nie, ons het nie passie nie, ons gee leiding, maar ons is so traag en so treurig. Hy sê, it's boiling. Wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. Ek het vir Anton gevra, sit dit op die Facebook. Lewensbelangrike beginsels. Maar ek het gesukkel om die tema regte raak te vat. En na die tyd, seker die halve dag na die tyd, toe kom het na my toe op, deur die loop van gister, toe kom het my op. Eindelijk is hierdie gedeelte, lewensbelangrike beginsels in die huishouding, of in die lichaam van Christus. Jy weet ons wat is nou een huishouding. Nou, ons word met twee goed vergelyk. Weergebore mense, wat in die lichaam van Christus is, wat weergebore is, word vergelyk met een lichaam. Die ander waarmee dit vergelyk word, word vergelyk met een gebouw. Ons is lewende stene wat in een gebouw ingemessel. So, hier kom Antoinette tot bekering, is een steen wat ons vat in ons boom in die muur. En daar kom Piet tot bekering, is een lewende steen, ons vat om ons bouw om daar in die gebouw in. En Armand kom tot bekering, en ons bouw om daar boek in die lintel in die gebouw in. Ons is een gebouw, en ons word soos lewende stene in die gebouw ingebouw, en na die tyd sien ons die gebouw. Daarom sê die Bybel, ons is die tempel van God, ons is een gebouw, die tempel van God. So, hierdie lichaam, die weergebore kinders van die Here, word vergelyk met een lichaam, en word vergelyk met een gebouw, met een huishouding. So, nou sal ons sê, vanaf vers 9, hy sê hierdie lichaam het nou hierdie verskillende genadegaves en funksies, dis die inleiding, maar nou sê hy vir ons vanaf vers 9, hy sê, watse beginsels geld in hierdie huishouding? Watse beginsels geld in hierdie lichaam? Nou kan hy hierdie huishouding maak, jou huishouding, jou familie, watse beginsels moet in my huisgesin wees, in my familie wees? Watse beginsels, lewensbelangrike beginsels, moet in ons, even na eers gemeente wees, want alle gemeentes vorm nou een klein lichaam van die groot lichaam van Christus oor die wêreld heen. En wat is die beginsels, lewensbelangrike beginsels, van kinders van die Here oor die wêreld heen? Vanaf vers 9 kry ons dit. So prachtig, wonderlik. Lees het saam met my. En dan gaan ons het soms so behandel soos ons het lees. Laat die liefde ongeveins wees. Verafskie wat sleg is, hang die goeie aan. Kom ons vat nou vers vir vers. Eenvoudig. Vers vir vers. Laat die liefde ongeveins wees. Mense vra vir my, wat is die belangrikste beginsel in die geestelike lewe? Wat is dit? Paulus begin om reg aan die begin. Hy sê, laat die liefde ongeveins wees. Nou, dit is baie belangrik, mense het so'n verkeerde persepsie van liefde. Jy weet, partij mense is, as jy nou hier jonk is, en jy kyk in haar oor, sy kyk in jou, en hy is verliefd, dit is nie liefde nie. Daar is een paar wat glimlag, hulle weet precies wat dit is. So, dit is verliefdheid. Maar liefde hier, in hierdie context, is iets anders. Hy sê, laat die liefde ongeveins wees. Hierdie liefde ongeveins, gaan ek nou eers vir u verduidelik in Grieks, is dit wat ons ken, wat van hypokritia, Engels, hypokrit, Afrikaans, kon ons om ons nou nie direct vertaal nie. Ons sê, skynheiligheid. So eintlik kan ek vir u hier sê, laat die liefde nie skynheilig wees nie. Ek gaan dit vir jy so verduidelik. So wanneer ons een verhoogstuk opvoer, een toneelstuk opvoer, dan kom hierdie een karakter en hy wil byvoorbeeld nou, kom ons sê, het gladiator voorstel, ons trek ons soos het gladiator aan en ons sit vir hom een masker op en hy is het gladiator en hy het een swaard in sy hand en hy het een skild en hy is hierdie groot sterk man en hy kom op die verhoog, en ons sê, gladiator. En toe hy alles aftrek, toe sien ons is eindelijk Dan. He? Eindelijk Dan. So, Dan is nie het gladiator nie. Dan het een masker opgedra, om ons te mislei.
en die indruk te skep, hy is 'n gladiator. Die Grieks beteken hierso: laat die liefde sonder 'n masker wees. Laat die liefde sonder 'n masker wees. Wees net wie jy is. Hy sê en in die liggaam van Christus moet ons nie maskers dra nie. En in ons huishouding, in ons gemeente en in my huisgesin, wat ons vir die Here wil lewe, ons liefde dra nie maskers nie. Ons is oop en eerlik met mekaar. Ons dra geen maskers. Ons speel geen toneelspel. Kom ek help u vanmôre. Een van die grootste en die belangrikste dinge in jou hele geestelike lewe is, jy is altyd oop en eerlik. As jy nie 'n rekening gaan betaal en gaan reël met iemand, sê van, weet jy wat, ek kan nie nou niks, wil dit later vir jou betaal. As jy nie iets kan doen nie, dan sê jy dit vir daai persoon reguit. Moenie iets wegsteek nie. Moenie 'n masker dra nie. Hy sê die liefde onder kinders van die Here is ongeveins, is sonder skyn heiligheid. Is sonder maskers. Die eerste belangrike beginsel. Hy sê verafskiet wat sleg is, hang die goeie aan. Hierdie is, is ongelooflik, die oorspronklike woord in Grieks, is eintlik iets wat hulle die gode wêreld geglo het dat daar 'n rivier in die hel is en dat jy sweer by hierdie rivier. En as jy daai ding breek, dan is dit soos die hel en die hele metafoor wat gepaard gaan met hierdie hele Griekse woord gaan daaroor, naamlik dat verafskiet wat sleg is, soos wat jy in jou lewe die hel sal vermy. Verstaan jy? Hulle het presies geweet destyds die Grieke waarvan praat Paulus hierso. Toe hy sê, laat die liefde ongeveins wees, en dieselfde sin konstruksie draai om en hy sê, verafskiet wat sleg is, soos wat jy vir die hel sal vlug. Jy weet, baie keer neem mense, een mens kwalik, oor jy sterk standpunt oor sekere goed inneem. Maar dit is wat die Bybel sê. Dit wat sleg is, moet jy verafskiet. Jy moet daarvan wegvlug. Net so min soos wat jy in die verdoemende sal bewees, net so min bly jy by dit wat sleg is. Verafskiet dit, verag dit. Hierdie eerste belangrike beginsels hang die goeie aan. Verafskiet wat sleg is. Hang die goeie aan. Hang die goeie aan is soos glue. Wees, raak vasgegom aan die goeie. Weet jy wat wonderlik, as 'n mens die Here dien, en jy kom tot bekering, en jy begin die Here dien, en jy volg hom, en jy verafskiet wat sleg is, en jy hang die goeie aan, dan raak jy later in jou geestelike lewe soos 'n tweede natuur. Jy is vasgegom aan die goeie. Jy kan nie meer bedink in jou lewe, na 6 maande, jaar, 2 jaar, 3 jaar, dat jy dink oor ek met daai goeie probleem gehad het nie, want ek is so vasgegom aan die goeie, dat daai slegte goed het nie meer vat op my nie. Jy kan jouself indink, ek was daar nie, ek het daarmee gesukkel nie, ek is weg van dit af. Hy sê, hang die goeie aan, wees vasgegom aan dit wat goed is. Weet jy wat so, so wonderlik van Paulus' briewe? Die eerste is dit so leerstellig, en dan die tweede deel, want hoe van die hoofstuk 12 af is sy boek van Romeine, en hulle sê is die hoofboek van die Nuwe Testament, maar van hoofstuk 12 af sê hierdie leerstellings wat ek vir julle gegee het, kom ek verduidelik vir julle hoe werk dit in die praktyk. En nou gebruik hy so eenvoudige beeld vir ons, soos 'n huishouding. Hy sê in ons huis, hy sê, laat ons nie maskers rondloop nie. Hy sê in ons gemeente, laat ons nie met maskers rondloop nie. Jy gaan nou sien, waar jy gaan alles. Hy sê, laat ons, dit wat sleg is, verafskiet. Hy sê, laat ons vasgegom wees aan dit wat goed is. En dan gaan hy aan, vers 10. Wees hartlik teenoor mekaar met broederliefde, die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Tweede belangrike gedeelte in hierdie volgende vers, beginsel is,
Hij sê, daar moet broederlijke liefde wees. Nou, hierdie broederlijke liefde, ons ken allemaal die verschillende woorden en name vir liefde. Agape liefde, filio liefde, eros liefde, en so meer, en so meer. Mense maak 'n vreselike ophef van het alles. Maar eintlik wat het hier sê is, hy sê, die broederlijke liefde moet daar wees. Hy praat nie nou hier van agape liefde, want hier is filosorgos. En dit sê vir ons, dat William Penn, jare gelede, het in Noord-Amerika gegaan en by die Indianen een stuk grond gekoop en een koopkontrak gesluit. En toe vat hy daai stuk grond en hy vestig net mense van sy denominasie op daai grond, dat net hulle daar kan bly. Dat daar een broederlijke liefde wees. En daarom noem hulle dit Philadelphia. Dis waar die naam vandaan kom, van William Penn af, van Penn af. Pennsylvania, excuse, sê ek Philadelphia, Pennsylvania. Kom daar vandaan. En hy vestig hulle daar. Broederlijke liefde. Nou wat hy vir ons hier so sê is, hy sê daar is een liefde onder kinders van die Here, as hulle by mekaar is, wat soms verder gaan as bloedfamilie se liefde. Ek moet vir jy sê, ek het baie mense, en baie kinders van die Here, wat nader aan my is bloedfamilie. En dis wat hy hier vir ons sê. Hy sê, let op, wees hartlik teenoor mekaar. Hoe? Moet ons hartlik wees teenoor mekaar? Met broederlike liefde, die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Met ander woorde, die een moet die ander een voorgaan in eerbetoning. Hierdie dui op sagte, hierdie broederlike liefde, dui op 'n sagte, tere, luister nou baie mooi wat ek vanmôre vir u sê, 'n sagte, tere meelewing, ek wil amper die woord deernis gebruik, wat broers en susters vir mekaar moet hê. Hulle sê, as jy hierdie oorspronklike woord terugvat, na sy grondbetekenis toe, dan is dit daai instink wat 'n tortelduifie het, of 'n hoenderhen het, as hy op haar kleintjies sit, en jy wil daar aan daai kleintjies of daai eiers vat, is daai deernis, daai sagte gevoel, en daai beskerming oor daai kleintjies wat sy onder haar vlerke inbring. Wat is mooier as dit? Hy pink kykentjies, wat sy so optel en hy kykens gaan onder hy vlerk. Hulle sê, dit is wat hierdie broederlijke liefde is. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlijke liefde. Daai hartlik teenoor mekaar. Laat daai liefde hartlik wees. Laat ons vir mekaar sê, weet jy my broer, my sissie, hier onder my vlerk is daar ook vir jou een plek. Is jou plekje by my vir jou. Ek sê, jy is bykie alleen. Kom bykie in. Kom bykie na my toe. Weet, soms dink ek, as kinders van die Here, ons lewe asof ons dink, ons moet net vir onsself net laat survive. Nee. Die oomblik wanneer jy begin lewe, vir ander mense, begin jy lewe. Die dag as jy ophou vir jouself lewe, begin jy regtig lewe. Dan begin jy lewe. Hy sê, die broederliefde moet hartlik wees. Ons moet hartlik wees toe naar mekaar. Ons moet hierdie deernis van mekaar hê. Hy sê, laat die een die ander een voorgaan in eerbetoning. Eerbetoning. Wat beteken dit? Sê, ek sien jou hoër as ek. Ek het miskien 'n hoër posisie in die samelewing. Ek het miskien 'n hoër posisie volgens mense wat hulle dink, ergens in geestelike werk. Maar weet jy wat? Eindelijk, in die lichaam van Christus, in die huishouding van Christus, is daar nie posisies.
jij, ach ik hoor as ek. Jij, ach ik hoor as ek. Laat hy voorgaan in eerbetoning. So, jy skuld nie my iets nie. Ek hoef jou nie op een verhoogstukkie te sit op een pedestal nie. Jy hoef my nie daar te sit nie. Ek ag jou, hoor as wat ek myself. En weet jy, soms as ons ouer is, ne? Ons wat bietjie oud is en grys, ons het die geneigtheid, as iemand jonk is en hy is jonk gered, dan het ons die geneigtheid om ons so bietjie rond te pluk, ne? Is een bietjie swaar as jy ouer is om vir iemand wat jonger is en ouderdom bietjie eer te betoon. Maar gaan vraag vir een jong mens, wat ou mens het die grootste indruk op hom gemaak? Of vraag hom. Dis die ou mens, kind van die Here, waar hy jong mens hoor as hy self ag. Hy vergeet hom, nooit. Of vraag my een seun, of vraag vir hom, wat een persoon ag hy die hoogste? Sy pa se preke, hy sal vir jou sê daar ja. Hy sê daai man, daai persoon. Jy sien, daar is een lewe wat ons leef, wat harder praat as een preek. En daar is een God in die hemel, wat die Heilige Gees gestuur het, en die mens met een gewete gemaakt het, en jy kan vir daai gewete nie wegvlug nie. Diep in jou, het God vir jou vakuum gegee, om te wil aanbid. En jy sal nooit in jou leven versadig wees, voordat daai vakuum gevul is en jy aanbid nie. Een gaan die son aanbid, en een gaan die maan aanbid, en een gaan dit aanbid. Maar as jy by die waarachtige God uitkom, dan gaan jy vervulling en versadiging kry. En dan is daai eerbetoning daar. En dit gebruik God om te praat. Tyd gaan my inhaal, kom ons gaan aan. Hy sê, vers 11, wees nie traag nie. Wees nie traag in die ywe nie. Wees vurig van gees, dien die Here. Wat sê dit vir ons? Sê hier in die liggaam. Hè? Daarom leer maar jou kind om vlytig te wees. My pa was baie rustig, maar my ma, sy is 'n tiger. Sy werk, sy dryf vir jou. So as hulle daai jare vir jou gesê het, gaan kry vir my iets in die kombuis, dan maak jy nie so. Hulle leef vandag so op hulle rug op die bank. Gaan kry vir my iets in die kombuis. Gaan kry vir my iets in die kombuis. Remote control. Gaan kry vir my iets in die kombuis. Tannie Hetty het een sweep gehad, sy slaan vir jou uit die bank uit. Ons het met een sweep pak gekry, ons is nie sleg geword nie. Glad nie. Een rechte sweep. Weet julle wat is een sweep? Met een voorslag. Staan nie. So as hy vir jou gesê het, staan op. Staan jou op. Ek is vandag so. Ek sê vir Elise, vir my kinder, moet nie my jaag nie, ek jaag myself. Wat as jylle my jaag, dan jaag ek, raak ek verboureerd. Want ek jaag hier binnen myself. As my ma sê, gaan, dan gaan jy. Hy sê, kom, dan kom jy. Maar weet jy wat, ons het die, ons daar is die ywer nie. Nou daai traagheid, bring ons in die liggaam van Christus in. Ons bring daai traagheid in die liggaam van Christus in. En nou sê Paulus ons, hy sê nie, moet nie traag wees in die ywer nie. Wees nie traag nie. Ja, ons moet vlytig wees. Wees vurig van gees, dien die Here. Iemand wat die Here met ywer en passie doen, as niks so wonderlik soos dit. Iemand wat ronddrentel, rondsluip. Ek kyk hom so. En ek het een uitdrukking wat ek gebruik jare, en ek gebruik dit by geestelike werkers. Ek sê vir hulle, God never bless laziness.
Je kan liever iets aanpakken doen. En je maakt een fout als wat je niks doet. Hoor je wat ik hier zeg? En ik heb hier in die verlede gesê, daar is iets waar God een seën, ik weet niet hoe kom is het so nie, een seën plaas op mensen wat ijverig en vlijtig is. Hy seën dit. Ek glo hy seën zelfs mensen wat ongereed is wat dit is. Vers 13. Maak voorziening in die behoeftes van die heiliges, streef na gasvrijheid. Sê nie, waar is jou eerste verantwoordelijkheid? Sê nie, ons het een barmhartigheidsbeen in die gemeente. En dankie vir allemaal vir jy wat bijdra. Maar weet jy, waar is jou verantwoordelijkheid eerste? Maak voorziening vir die behoefte van die heiliges, vir die kinders van die Here. Dis die eerste behoefte, wat een gemeente, een huishouding, voorziening moet maak. Daarna kan jy verder gaan, maar jy moet hierdie eerste een nakom. Want die Here sit een hoë premie op een huis, hy sit een hoë premie op een gemeente. Ons mag denk, ag, sommer kom ek sommer kerk toe en ek loop. Nee, dit is nie hoe die Here dit sien nie. Hy plaas een hoë premie daarop. Hy sê, maak voorziening vir die behoeftes van die kinders van die Here. Doen goed teenoor alle mense, het ek geskryf, maar vooral teenoor die kinders van die Here. Maak voorziening aan die behoefte van hulle, streef na gasvrijheid. Wat is hier die streef na gasvrijheid? Die gasvrijheid is een baie belangrike concept wat Paulus hier gebruik in een tijd toe dit een wezenlijke probleem was, toe die vroege kerk bitterlijk vervolg was, daar was die gasthuise en hotelle nie, soos ons het ken vandag nie. En baie van die bekeerlinge in die vroege kerk in Jerusalem, wat gevlug het vir hulle levens, was ook nie in staat financieel om het te doen nie. En oorals waar kinders van die Here woonachtig was, het Paulus hulle nou aangemoedig en vir hulle gesê, wees gasvry. So as daar mense kom, kinders van die Here kom, en hulle vlug, en hulle nie heen kom nie, hy sê, wees gasvry, neem hulle in. Help hulle, ondersteun hulle. Vandag het amper elke huis 2 badkamers. Ek het groot geword, 1. Hier staan 'n rij. Vandag het ons baie badkamers, baie toilette. Ander huise het ensuites. Elke kamer het 'n badkamer en is ons nou baie vreemd om eintlik in 'n huis te kom waar net 1 badkamer is. Ons het dit alles, ons het matte, ons het teels, ons het water, ons het aircons, maar ons het die gasvryheid nie. Staan nie. So hier, is die goue, lewensbelangrike, reëls vir ons huishouding. Dit is vir ons een effort. Dit is een ongerief vir ons, om iemand in my huis in te neem. Maar dit is een noodzakelijke deeg. Kom ons gaan aan, vers 14. Nog een beginsel, seën die wat julle vervolg, seën, moet nie vervloek nie. Seën die wat julle vervolg. Nee, sê ons man, kom ons kap hulle ore af. Nee, seën die wat julle vervolg. Seën hulle. Sê, hier is heeltemal ander gesindheid, hier is heeltemal ander uitkyk. En dis hierdie gesindheid, dis hierdie lewe, dis hierdie beginsels, is dit wat mense onthou. Dis wat mense onthou.
Dis wat het onthou. Seun. Nee, laat die wiel draai nie. Nie laat hy stalig draai, draai verseker nie. Nee, Here, seën daai persoon. Seën hom. Nou gaan hy verder. En hy sê, vers 15, wees blij met die wat blij is, ween met die wat ween. Ek skryf, neem een levende belangstelling in die voorspoed van ander. Laat het een saak van blijdskap wees, as jy hoor van sy gezondheid, van sy voorspoed, van die geluk van jou broer. Weet ergens het, het jy en iemand nou so'n bykie ding opgetel, het het nie gegaan soos het moet gaan nie. Julle het miskien een projekkie saam gedoen, of julle het saam ietsie gedoen, of julle het saam een taakje aangepak, en toe gaan het nie soos gaan nie. Nou voel jy thuis in jou en hierdie persoon, dis nie hoe so het was nie. Het skier bykie. En jy voel jy is bykie te nagekom met hierdie ding, en weet jy, dis nie nou, sondaars, daar buiten nie, dis nou in die huishouding. Dis amper soos een boete en een sissie. Ek het pak gekry, maar is eindelijk Jaap se skuld. Ne? En ek is onskuldig, maar my pa het my geslaan. En toe kom daar dag, wat my pa iets doen, en hy voeter vir Jaap, en ek sê binnen my, lekker. Ek het gewacht vir daai keer, toe jy vir my onskuldig laat pakker het. Jy sien, dis precies wat hier gebeur, en dit gebeur binnen in die huishouding, by kinders van die Here. Wat gebeur? Wat iets gebeur tussen my en iemand? Geskier, nou sit ek hier so, nou sê ek, wow, hy het sy kar gestam, en hier binnen sê iets, ja, ek het gedink jou dag gaan kom. Hy sê nie, ja. Hy sê nie, moet nie dit doen nie. Hy sê, dit moet nie daar wees. Hy sê, wat moet daar wees? Hy sê, wees bly met die wat bly is, ween met die wat ween. Hy sê, as die broer wat jou te nagekom het, en die sister, met wie jy daar bykie een skierpapier tussen julle twee gekom het, hy sê, en het gaan goed met hom, wees saam met hom bly. Ek is so bly dit het gebeur. Jaap, ek is so bly jy die pak gekry nie. Jaap, ek is so bly jy die spieshooi gewen. Jaap, ek is bly. Hy sê, ween met die wat ween. Hy sê, daar is ander, wat hartseer het en swaar kry. Hy sê, gaan ween met hulle ook. En ek weet, baie keer voel ek so, gemeente mense ken nie mekaar goed genoeg. En ek het een sondag vir u gesê, elke huis het sy kruis. As jy regtig elke ander familielid ken, in hierdie huishouding, gaan jy jou gesindheid baie vinnig verander. Met ander woorde, dan kom ek achter, miskien, hoekom tree iemand so op? En ek wil vanmorgen, sy is nou nie hier nie. En weet jy, baie van hierdie goed kom, luister nou mooi wat ek vir vanmorgen sê, baie van hierdie goed kom uit jou achtergrond, waar baie van ons ons groot geword het, en ergens seer gekry het, en ergens moet ons gebeur het. Die Heere vergewe my, hy red my, hy maak my nie, maar ergens het iets gehak, wat ek nie verstaan het nie, in my achtergrond, met goed wat met my gebeur het. En die kursus wat Anay nou aangebied het vir die groepie, wat hier by mekaar kom, het vir baie mense met dit gehelp. En ek het wel gesê, ek dink, jy moet aangaan daarmee, en die volgende 6 of 7 mense vat, en moet hulle daarmee deurwerk. Laat ek myself net een bykie verstaan, hoekom tree ek op soos ek optree? Afgesien van daai deel, hoekom is hierdie emosie hier binnen my, wat so verwond is, hoekom kom hy na vore? Afgesien van vergifnis, afgesien van die Here, werk met my in die tweede genade, werk met self gesentreerd. Maar, wat hak? Hoekom kan ek nie
saam iemand anders. Met sy seer, met sy hartseer. Hoe kan ek nie saam met hom? Onder hom kan inklim en hom dra nie. Hoekom nie? Ween met die wat ween. Jou regtige ween. Ek sê baie keer, ek ken iemand. Hy is in ons gemeente, maar hulle bly nie in Bloemfontein nie. Dis so iemand. As hy hoor, een slechte tyding by iemand. Hy vereenselwig om so met die mense, hy kry die mense in sy siel en wees, jammer. Het ek om partykie moet sê, ek sê my broer, jy moet oppas, jy kan te ver gaan met dit. Maar hy leef om so in die mense. Hy sê, ek wens ek kan iets hulle doen. Hy sê, ek kan hulle verder help. Hy sê, ek wens dit, ek kan nog meer doen vir. Ween, die wat ween. Dan gaan hy aan. Hy sê, wees eengesind. Lewe in 'n staat van voortdurende harmonie. Ek wil vanmôre vir u sê, hierdie is absoluut vir jou geestelike lewe lewensbelangrik. Leef in 'n staat van harmonie met jou broer en met jou suster. Ek het nou gepreek by 'n plek in die laaste paar weke. En toe ek weg is by die plek, en in die diens, ek het dit nooit voor was die deel van die diens nie, toe begin ek praat oor wat ek nou vir jy gaan sê. Een van die grootste hindernisse in geestelike werk, luister wat ek vir môre sê, een van die grootste hindernisse vir die werk van die Heilige Gees, dat die Heilige Gees kan werk soos hy wil werk en moet werk, is gesindhede mense, soos een boete en een sissie wat in een huis nie oor die weg kom nie. Soos een mede lidmaat met een ander een nie oor die weg kom soos hy moet nie. Daar is nie harmonie nie. Leef eensgesind, wees een, wees in harmonie met mekaar. As ek vanmôre vermoed, daar is iemand wat iets teen my het, of ek het iets teen iemand, gaan maak dit reg, maak dit vanmôre reg. Dit hinder die Heilige Gees. Al voel jy, ach, dis niks nie. Jy dink, dalk is daar iets. Al dink jy net. Sê, weet jy wat vir iemand? Ek dink, tussen my en jou is iets nie lekker nie. En as dit nie is nie, is dit reg. Maar as dit is, ek wil dit reg maak. Ek is jammer. Kom ons sorg dit uit. Dit verhinder nie net jou geestelike groei eie nie. Dit verhinder die werk van die Here in hierdie liggaam. Hierdie pinkie kan nie maak wat hy wil nie, en die duim kan nie maak wat hy wil nie, en die oor kan nie hoor soos hy moet nie, en die oog kan nie sien soos hy moet sien nie. En die tong kan nie praat soos hy moet praat. En toe ek klaar is, en na die tyd praat, toe sê iemand, weet jy wat, die grootste ons vergewingsgesinte disharmonie is in hierdie gemeente waar hy vanmôre gepreek het. Ek sê vir die persoon, weet jy wat, die hele deel was nooit in my preek nie. Terwyl hy gepreek het, het die Here dit by my opgebring. En hierdie is die wesentlike probleem. As dit is in jou en jou vrou is, as dit is in jou en jou kinders is, as dit is in jou en wie is, as dit is in jou en een ander gemeente lid is, maak het vanmôre reg. Moenie na hoë dinge streef nie. Ek gaan dit vinnig opsom. Liefde kan nie sonder nederigheid en laagheid wees nie. Jy moet ambisieus wees, maar moenie ambisieus wees oor eer en voorkeur nie. Moenie ambisieus wees dat hulle eendag sê, Nardus. En eendag voorgestel, dat ons op 'n manier 'n veldtog sal reël. En toe ek op baie vergadering uitstap, en ek een kant is in die portaal, toe kom 'n man na my toe sê vir my, moenie na hoë dinge streef nie. Hoe vat hy my aan? Sê vir my, jy, bietjie neus in die lug, sê ek, nee, jy maak 'n baie groot fout. Ek sê, weet jy wat, gaan nie oor my nie, gaan oor die saak en die eer van God. Ek sê, weet jy wat, ons moet dit doen, met ywer vir die Here. Ek sê, weet jy wat is jou probleem? Probleem by jou is, jy is te traag, jy doen niks.
So jy doen dit nie, jy het die ambitie vir jou naam of jou eer nie. Jy moet ambitie wees, maar nie vir jouself nie, nie om jou te verhoog nie, nie om jou op een pedestal te sit nie. Maar gaan vir sy saak, vir sy eer, gaan oor hom. Moenie die arme verbygaan om aansien, rykdom, titels, onderskeidings van die wêreld eer te ontvang nie. Daarom, ek reis ek so ry ek voorby ons kerk in ons land. Ek het nou weer daar ergens voorby gery. Sien ek, verskoon, anderskleurig is ook nou al so, hier voor op die groot bord by die kerk, sit die pastor en sy vrou, opgedol jylle sit. So net vir die wêreld, mys, wie is ons pastor, wie is sy vrou, het. En as die grootste ongeluk partykie daar, grootste hartseer. Daar. So net weet, jy weet, wil net titel sê. So net so allemaal sê, wie is ons? Net wat het ons bereik in die lewe, jy weet? Waar was ek op school? Wat se prestatie het ek gehad op sport? Wat se akademische prestatie gehad? Is wonderlik, is alles goed! Maar weet jy wat? Gee die Here die eer. Gee die Here die eer, want in een oomblik verloor jy alles. Een oomblik, as jy jou gezondheid verloor, verloor jy alles. Dis wat hy sê. Nie hoe dinge streef nie. Moenie, ons het een mooie uitdrukking. Moenie laat jou kop vir jouself te groot word. Moenie groot kop kry nie. Ons verstaan dit beter. Moenie groot kop kry nie. Moenie na hoe dinge streef nie. The attachment to the high things and the high men is the vice of little shallow minds. Voeg julle by die nederige, tyd het ons ingehaal. Kom ons let af. Vader, help ons, help my, om hierdie beginsels in ons huishouding, en in die huishouding van die gemeente van God, toe te pas. Help ons om hierdie liefde, hierdie deernis, van U te openbaar in ons lewe. En word U verheerlik in Jesus' naam. Mag die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die wonderlike werk van die Heilige Gees, met die elkeen sy en bly. Totdat Jesus kom. Amen.